'n Vrystater trou in die Arizona woestyn en 'n meisie wat huis toe verlang, reël 'n sokkie in Surrey. Kaapse meisie maak biltong in Slowakye. Ons is wyd en suid versprei. Thomas en Pieter gaan in 'n opera sing saam met die Nederlandse opera. Kom vind uit waar almal nou neskrop en kuier die wêreldplat saam met my Daneel van der Walt. Hallo. Elke week ons splinter nuwe program CO.ZA. 'n Tuiste van die van ons wat huis verlaat het en ook die van ons wat agtergebly het. Maar kan nie van ons praat sonder om 'n traantjie te pik nie.